Het julle ook reëls in julle huis? Dink julle reëls is 'n goeie idee? As ek so vinnig mag raai, dan raai ek dat jy waarskynlik nie so baie van die idee hou om reëls te gehoorsaam nie. Maar het jy geweet dat reëls meestal goed en daar is om jou te beskerm? As jou ouers byvoorbeeld vir jou sou sê dat jy op enige plek kan speel, sommer daar in die middel van 'n besige hoofstraat, sou dit 'n goeie reël wees? Natuurlik nie. Jou ouers sê vir jou dat jy nie in die hoofstraat moet speel nie, omdat hulle baie lief vir jou is en omdat hulle jou wil beskerm teen gevaar. Jy het waarskynlik heel wat reëls om na te kom, skoolreëls en padreëls en spelreëls en huisreëls en so aan. Dink 'n bietjie hieroor. Omdat jy lief is vir jou ouers, wil jy mos graag aan hulle gehoorsaam wees en doen wat hulle van jou vra, nie waar nie? Wat meer is, die Bybel leer vir ons dat ons aan ons ouers gehoorsaam moet wees. En ons moet ons ouers eerbiedig. Dit beteken dat jy respek moet hê wanneer jy met of van jou ouers praat en dat jy hulle reëls moet gehoorsaam. En omdat jou ouers baie lief vir jou is, maak dit hulle baie hartseer wanneer jy ongehoorsaam was en hulle jou moet straf. Maar deur jou te straf nadat jy ongehoorsaam was, leer egter vir jou dat ongehoorsaamheid altyd gaga nagevolge het. Sodat volgende keer sal jy hopelik 2 keer dink voordat jy sommer net doen wat jy weet jy nie veronderstel is om te doen nie. God het ouers aangestel om vir hulle kinders gehoorsaamheid te leer. Gehoorsaamheid aan hulle ouers en nog baie meer belangrik, gehoorsaamheid aan God. En die rede vir daardie gehoorsaamheid moet altyd wees omdat ons God liefhet. Dit is ons as ouers se heel belangrikste werk, om julle groot te maak namens God, ons hemelse Papa, en om vir julle van sy liefde en van sy genade te leer. Ons het ook geleer dat God vir elke mens die vryheid van keuse gegee het. Vryheid om te kan kies of ons hom wil dien, wil lief hê of wil gehoorsaam of nie. Maar onthou, keuses het altyd nagevolge. God het die reg om die reëls te maak, want hy is ons skepper en hy besit alles wat bestaan. God besluit wat reg en wat verkeerd is, en wanneer ons iets verkeerds doen, dan is dit sonde. Sonde is enigiets wat ons dink of doen of sê waar ons ongehoorsaam aan God se opdragte is. En daardie opdragte kry ons baie mooi uiteengesit in die 10 gebooie van God in Eksodus 20.